Here, laat die woorde van my mond en die oordenkinge van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser. Gemeente, genade, vrede, barmhartigheid van God ons hemelse Vader word aan u geskenk en mag dit ryklik vermenigvuldig word deur die kragvolle werkinge van die Heilige Gees van God. Amen. Daar is 'n lied wat op die bord gaan verskyn, ons openingslied, ons sing dit heerlik, hartlik staande saam tot eer van die Here. Vind ons skriflesing in 1 Petrus hoofstuk 5. Petrus het met ons al baie dinge gedeel deur inspirasie van die Heilige Gees oor heiligmaking. In hoofstuk 1 sal u vind dat hy juis ons leer dat ons die geskenk van wedergeboorte het. Dat God dit vir ons gegee het deur sy grote barmhartigheid. Maar dan in hoofstuk 1 vanaf vers 14 is hy juist besig om oor te beweeg na die belangrike onderwerp van heiligmaking. Soos gehoorsame kinders, leer hy ons daar, moet ons nie ons lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in ons onwetendheid bestaan het nie. Maar dan kom hy juist uit om ons te leer van heiligmaking, soos hy heilig is, moet ons ook in ons hele lewenswandel heilig word. Ons sien in 1 Petrus die tweede hoofstuk, dat die voetspore van die Here Jesus aan ons voorgehou word. In vers 21, dat ons juis in sy voetspore moet wandel. En Petrus beweeg dan oor om baie prakties ook te raak, deur heiligmaking in die huis te hanteer. Heiligmaking in die werksplek, selfs heiligmaking in die kerkraad, wanneer hy in hoofstuk 5 begin om met die ouderlinge te praat. Maar dan, terwyl ons rondom hierdie onderwerp met mekaar praat, beweeg hy dan oor in hierdie gedeelte wat ons nou met mekaar gaan saam lees, na die vyand van heiligmaking.
Kom ons lees vanaf vers 5 van 1 Petrus hoofstuk 5. Net so moet julle jongeres aan die oueres onderdanig wees en wees almal met ootmoed bekleed in onderdanigheid aan mekaar, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Ons het na aanleiding van hierdie vers vir mekaar gesê dat die sleutel tot God se genade is nederigheid. Dit ontsluit God se genade. En dan vers 6, verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan. Stand vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Ons lees dan net tot daar uit die lieflike onfeilbare woord van die Here. Jy kan so bly sit, dan bid ons 'n oomblik met mekaar saam. Hemelse Vader, ons aanbid U, die alleen wyse God. U wysheid beskik oor ons lewens, dat ons weet U is in beheer. Dat ons weet U wysheid wat in ons lewe toegepas word, bring vir ons daardie sekerheid dat U die regte pad met ons loop. Dat U weet wat is nodig in ons lewe. U weet wat die dag van môre inhou vir ons en U lei ons voetstappe na U welbehae. Dankie dat ons vertroosting in U wysheid kan vind. En dat daar soms dinge oor ons lewe kom wat ons nie nou in hierdie oomblikke verstaan nie. Maar deur U groot wysheid en al vermoë rig U ons voetstappe in ons lewe soos U wil, omdat U ons juis ook heilig wil maak. En U gebruik yster om yster te slyp, sodat ons ook kan wees die vorm wat volgens U welbehae is, gelykvormig aan die beeld van Jesus Christus. En ek bid dat U hierdie woord vanaand ook weer sal gebruik om ons harte te verkoop, om ons op te bou, ons ook ernstig te waarsku oor die vyand van heiligmaking. Ons bid dit in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. U kan raai dat die teksvers van ons oordenking is dan juis 1 Petrus 5 vers 8. Laat ons net seker maak of hy deurkom na julle toe. 1 Petrus 5 vers 8 wat sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Die brullende leeu, die vyand van heiligmaking. Ek het die voorreg gehad om 'n tyd gelede 'n reeks dienste in Palaborwa te kon hou. En as 'n mens daar is en jy beleef dat die Wildtuinse hek so 2 km uit die dorp uit is, eintlik voel dit maar jy ry uit die dorp uit in die Wildtuin in. Dan ervaar jy die pragtige voëllewe, want die voeltjies het ons nou nie grense nie. Hulle vlieg in die dorp in die Wildtuin in soos hulle wil. Dis 'n wonderlike belewenis. En vertel die leraar wat toe daar was aan my dat net 'n paar weke van tevore daar 'n olifant in die dorp geskiet moes word omdat hy nie weer sy weg terug na die Wildtuin kon kry nie. Dis lyk dit my 'n algemene verskynsel dat as jy die aand wakker word en jy hoor daar is iemand wat in jou swembad is, dan is dit nie iemand nie, maar 'n seekoe. Het ek al gehoor dat daar seekoeë op mense se grasperke wei of in hulle swembad beland. Vlakvarke en rooi bokke is natuurlik algemeen soos wat dit iewers uitslip of deurkom. Maar 'n verhaal wat my natuurlik
erg aangegryp het, was toe die dominee my vertel dat boerboele op 'n stadium deur hyenas doodgebyt is en opgevreet is in mense se werf. Hoe die wilde diere daar rondloop. Nou moet ek vir u sê, ek dink dit sal 'n vreesaanjaende gesig wees. Om met jou hondjie in die straat te gaan stap aan leiband en vooraf dink jy hier kom 'n groot hond aangestap en soos jy nader kom besef jy dis nie 'n hond wat voor jou is nie, maar 'n 250 kg leeu wat voor jou staan. Ek moet vir u eerlikwaar sê, daardie teerpad waarop ek loop, ek sal so hard loop dat die stof staan. Daai twee hondjies sal lyk asof hulle agter op 'n boot op die Hartbeespoort dam is, soos wat hulle aangesleep word. Ek sal spore maak en maak dat ek wegkom as 'n groot leeu op my afgestap kom. Dit behoort 'n vreesaanjaende prentjie in 'n mens se gemoed te bring. As jy besef daar is 'n rondloper leeu wat honger is, wat buite die wildtuin beweeg het, wat soek, wat honger is, wat ver paaie loop om te verslind. En dit bring ons juis hier nou by 1 Petrus 5 vers 8. Terwyl Petrus aan ons die wonderlike vrug van heiligmaking en dit wat alles daarmee gepaard gaan deel, kom hy nou op hierdie punt, terwyl hy nou net oor nederigheid gepraat het, terwyl hy nou net oor hierdie feit van hoogmoed gepraat het en dat God die hoogmoedige weerstaan. Net daarna herinner hy hierdie lesers dat daar 'n brullende leeu is, die vader van hoogmoed, en dat hoogmoed in 'n mens se hart sal veroorsaak dat jy nie geestelik kan groei nie. Want hoogmoed is in opposisie met God. Daarom is die hoogmoedige Lucifer uit die hemel uitgewerp. Omdat hoogmoed in sy hart opgeklim het. God weerstaan die hoogmoedige. Dis nie moontlik om met 'n trotse hoogmoedige hart geestelik te groei nie. Maar die sleutel tot God se genade is nederigheid. Daarom word hulle opgewek in hierdie gedeelte dat 'n mens nugter en waaksaam moet wees. Want dis baie maklik dat daar verkeerde dinge in 'n mens se hart op inkruip, hoogmoed veroorsaak en dan kan 'n mens geestelik nie groei nie. As gevolg van hoogmoed. Interessant om te sien dat 'n leeu wat brul, sê kenners dat dit kan wees terwyl hulle eintlik net in die nag gewoonlik brul, maar deur die dag 'n verskynsel is om 'n lokval vir die prooi daar te stel. Dat 'n leeu op 'n afstand of in 'n ander rigting sal brul om eintlik sy prooi te mislei, om eintlik hierdie prooi van 'n ander kant af aan te val en in 'n lokval 'n hinderlaag in te laat hardloop. Maar eintlik nog verder as ons dink aan 'n brullende leeu. 'n Leeu is eintlik 'n lui dier. Dis moeilik om hulle raak te sien want hulle lê altyd iewers tussen die lang gras of onder 'n boom. Hulle is eintlik 'n lui dier. Maar 'n rondloper leeu is gewoonlik besig om kos te soek of amok te maak. Ja, dit is so, 'n mens kry 'n leeu, 'n leeu mannetjie wat uitgewerp is, uit die trop uitgejaag is, en daar die leeu is besig net om amok te maak, kwaad te stook, en kyk waar kan hy oralster 'n hou in kry. En Petrus gebruik hierdie beeld van 'n rondloper leeu, 'n brullende leeu, om aan ons iets te wys, dat hy rondloop met misleiding, 'n brullende leeu vol bedrog,
en dat hy uit is, uitgeskop is, om dan net rond te loop en amok te maak. Die woord duivel is 'n samenvoeging van twee Griekse woorde, dia en bolos. Dia, bolos. En hierdie eerste woord, dia, beteken deur. En bolos is soos 'n bal wat jy sou gooi. Die woord duivel beteken daarom letterlik in die oorspronklike taal deur mekaar gooier. Dit is wat sy naam beteken. Hy is soos 'n rondloper leeu en kyk waar kan hy mense se lewens omkrap? Waar kan hy alles deur mekaar gooi en op sy kop gooi? Waar kan hy amok saai? Die duivel, 'n rondloper leeu. Nou my vriende, ons moet nugter en waaksaam wees, want die duivel is die kinders van God se teestander. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander. Die woord teestander is ook 'n samevoeging van twee Griekse woorde. Te beteken natuurlik teen, soos anti, die oorspronklike woord anti dikos, en dit is reg. Hy is teen alles wat reg is. Hy is 'n teestander. As jy wil ophou vloek, as jy nie meer wil drink nie, as jy meer heilig wil lewe, as jy meer tyd met die Bybel wil spandeer, as jy wil bid, as jy rein wil lewe, dan is hy 'n teestander. Hy sal alles wat rein en reg is in jou lewe wil omverwerp. Kom ons druk dit in ons terme uit. Hy is 'n pothole wat jou rims wil buig. Hy stel slagysters om jou te kniehalter. Hy is daardie flank wat sorg dat wanneer jy na die doelein toe hardloop, hier inkom en jou skaapskeer, jou poetjie, sodat jy in die stof byt voordat jy by die doelein kan uitkom. Hy is die teestander. Hy sorg dat jy mismoedig word. Hy sorg dat jy oorweldig word deur omstandighede. Hy sal die omstandighede so om jou roer en dit so gebruik dat jy later so mismoedig word, teen die grond vasgedruk word, dat jou humeur moet opvlam, dat jy kwaad moet raak, dat hier toorn en woede in jou hart moet kom. Hy gebruik omstandighede. En dan as jy in sy lokvalle inloop, dan lag hy. Want dit is sy uiteindelike doel, om jou teë te staan. As God met jou praat, dan roof hy selfs die woord. Hoor wat sê Markus 4 vers 15, en dit is hulle wat langs die pad is, waar die woord gesaai word. Maar sodra hulle dit gehoor het, kom die Satan dadelik en neem die woord weg wat in hulle harte gesaai is. Dit is die siele vyand wat maak dat omstandighede oor jou lewe kom dat die woord van God nie ingang in jou hart moet kry nie. Dit is soos wanneer mense op 'n Sondag God se woord hoor, dan beweeg hulle hier uit en skaars dat hulle by die huis is, dan ontvang hulle 'n telefoonoproep of iets gebeur en hulle vergeet, of maandagoggend by die werk, dan sorg die duiwel dat alles skeef loop. Want hy probeer die woord wat in jou hart gesaai is, die voorneme wat jy gehad het, hy probeer dit roof en jou aan allerhande omstandighede laat dink en jou so besig hou, dat jy die woord vergeet. Hy is 'n teestander. Hy gebruik mense se finansies. Sommige mense maak hy arm, in die sin dat dinge skeef loop, en soos Ager gesê het, maak my nie ryk of arm nie, want as ek arm is, dan vloek ek God, en as ek ryk is, dan vergeet ek God.
Jy sien, hy gebruik sulke omstandighede, hy gee vir mense geld somtyds weer na die ander kant toe, deur die geluksgodin, om hulle aandag van God af te kry, wel, hulle het God seker dan nie meer nodig nie. Wel, ons sien selfs dat die duivel is ons teestander wanneer dit by siekte kom. Lukas 13 vers 16, maar hierdie vrou, wat die dogter van Abraham is, wat die Satan, dink daaraan, 18 jaar lank gebind het. Ons sien dan dat selfs die duivel ons teestander is wat mense bind deur bande van siekte om teen hulle te werk. Maar hy gebruik nie net finansies en omstandighede en siekte nie, hy gebruik selfs mense. Mense om jou teë te staan, mense wat oor jou pad kom om jou te kniehalter, hy het sy gesante, hy het sy troepe wat hy uitstuur, hy gebruik mense om jou teë te staan. Vleeslike mense, sondaars, wie dit ook al mag wees, daar by die werk, iemand wat jou bloeddruk opjaag as jy hom sien, of selfs by die kerk, Ons is nie daarvan gespaar nie, vleeslike mense wat afdwaal van Godse woord, wegdwaal van Godse woord, om uiteindelik, soos 1 Timoteus 5 vers 15 sê, want sommige het al afgewyk agter die Satan aan, om jou ook af te trek. Maar vriende, as ons sê hy is ons teestander, dan moet ons ook sy missie verstaan, dat dit is om te verslind. Kyk wat sê vers 8, die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Dit is sy missie. Hy is op die uitkyk. Hy soek wie hy kan verslind, om net vir 'n oomblik te dink, hoe duister en hoe donker die duivelse siel nie moet wees nie, dat sy enigste begeerte is om te verslind. As ons daaraan dink dat ons as mense wat sleg is, soos die Bybel ons leer, toch weet ook om goeie gawes aan ons kinders te gee, Ons wat sleg is, wil ook goed doen. Ons wil ook goed doen aan ons kinders en aan ons kleinkinders. Ons wil toch die beste vir ons medemens hê. Dink daaraan, ons wat sleg is. Maar hoe sleg is die duivel, dat daar geen intensie van goedheid of lig in sy hart is nie. Dat het algeheel duister en donker is. Dat daar geen bewussyn in sy siel is om goed te doen aan iemand nie. Selfs wanneer dit oënskynlik lyk asof die duivel goed doen aan sy mense, hulle rykdom en eer en mag gee, dan is dit uiteindelik om hulle te verderwe in die hel. Hoe verskriklik, soos Johannes 8 vers 44 ons leer, dat die duivel, hy was 'n mensemoordenaar van die begin af en staan nie in die waarheid nie, omdat daar in hom geen waarheid is nie. Wanneer hy leuntaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy 'n leenaar is en die vader daarvan. Hy is 'n mensemoordenaar en sy diepste hartswens is om mense te vermoor en dood te maak. As ons nou dink aan 'n reeks moordenaar, iemand wie se hart so verdorwe is om mense dood te maak en plesier daaruit te kry, dan weet ons, hulle het gewoonlik 'n patroon wat hulle volg. Hulle sal of boemelaars doodmaak, of hulle sal meisiekinders doodmaak, of jong seuns doodmaak. Hulle het gewoonlik 'n patroon, rylopers doodmaak. Hulle is nie gewoonlik mense wat sommer hier en daar so in die algemeen doodmaak nie. Hulle het gewoonlik 'n spesifieke teikengroep wat hulle doodmaak. Nou my vriende, die duivel gee nie om wie jy is nie.
Hy het geen patroon wat hy noodwendig volg nie. As hy elke een kan vermoor voor die voet, dan sal hy dit doen. As God sy genade vir een oomblik van die mens moet wegneem, dan sal hy jou in 'n oomblik voor die voet vernietig en doodmaak. Daarom moes God uitdruklik ook vir die Satan gesê het, jy kan aan Job doen net wat jy wil, maar nie aan sy lewe raak nie. Want God weet, hy is 'n mensemoordenaar. As God vir hom die groen lig gee, sou hy in 'n oomblik Job vermoor het. U sien, hy is 'n mensemoordenaar. En 2 Korintiërs 2 vers 11 sê, dat ons is nie met sy planne onbekend nie. En sy planne is, om onder die kerk, onder mense wat eerlik menend na God soek in te beweeg en verwoesting te saai. Simon, Simon, kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Hy het 'n begeerte en dit is om te verwoes. Ongelukkig, my liewe vriende, is dit so, dat die mense wat die hardste val in hulle geestelike lewe, is somtyds die wat die eerlik menendste is. Hulle soek na iets en die duivel bring vir hulle lokvalle om in te trap. As 'n mens nie nugter en waaksaam is nie, en hy ruïneer 'n mens se geestelike lewe. My vriend, een besluit wat jy maak, kan jarelange se proses van heiligmaking uitwis. Jou reputasie as 'n kind van die Here, jou goeie naam as 'n kind van die Here in die modder intrap. Hy wag net vir 'n geleentheid om jou te kniehalter, om jou te potjie. Hy soek wie hy kan verslind. Hy beloof maanskyn en rose. Hy beloof baie dinge. Maar die betaling daarvan is leeg, is niks, is die dood. Thomas Brooks het geskryf, Satan promises the best, but pays the worst. He promises honor and pays with disgrace. He promises pleasure and pays with pain. He promises profit and pays with loss. He promises life and pays with death. Verrot in sy wese, vol bedrog, 'n brullende leeu wat soek, wat daarop uit is, wie kan hy mislei? Wie kan hy vernietig? Wie kan hy na die ashope van die lewe toe stuur, om daar in elende vasgevang te wees? Daarom hierdie ernstige waarskuwing, wees op die uitkyk vir hom, vers 8, wees nugter en waaksaam. Nou my vriende, let op die woorde wat ons in vers 8 ook gevind het, hy soek wie hy kan verslind. Hy soek een in sy pad wat vatbaar is, waar hy 'n voet in die deur kan kry. Daarom hierdie ernstige waarskuwing dat ons nugter moet wees. Nugter beteken dat ons in ons verstand volwasse moet wees. Dat ons op die uitkyk moet wees, dan word die woord waaksaam ook gebruik. Nou, dalk vir die ouer garde, dit is nou nie Jan Spies se hondjie waaksaam, wat so gelend slaap het, en toe hy die leeu sien, toe spring hy so in die lug en hardloop in die lug rond nie.
Dis nie wat ons met waaksaam bedoel, om te lê en slaap nie, maar om waaksaam te wees, beteken juis om wakker te wees. Met waaksaam word bedoel daarbo in die kraai nes van 'n skip waar 'n bemanningslid uitgekyk het vir vyandige skepe, daar heel bo op die mas. Dis wat die woord waaksaam beteken. Om uit te kyk as daar seerowers kom met die skedel en bene vlag, om juist te weet dat daar is 'n vyandige mag en daardie vyandige mag kom om te roof wat in jou besit is. En hierdie vyandige mag kom nie soos 'n seerower om goud en diamante by jou te steel nie. Hy kom om ander dinge by jou te steel. Hy kom om jou vrede te steel. Want as hy jou vrede steel, dan maak hy jou hopeloos. Dan roof hy jou hoop wat in jou hart is. En wanneer jy jou vrede verloor het, dan verloor jy jou vertroue in God. Hy kom nie net om jou vrede te roof nie, maar om jou geloof te steel. Hy probeer jou oë van Jesus die leidsman en die volleinder van jou geloof afhou. En maak dat jy allerhande ander dinge raak sien. Hy steel jou vrede. Hy steel jou geloof. Hy is daarop uit om jou hoop te roof. Ag my vriende, die kosbare skatte wat in ons lewens as kinders van die Here is, kom hy om te roof. Daarom moet ons nugter wees. Ons moet volwasse in die verstand wees. Ons moet nie soos kinders wees wat heen en weer gedrywe word deur elke wind van lering en soos die golwe rond en heen en weer gedobber word. So moet ons nie wees nie. Maar waaksaam, want daar is 'n rondloper leeu. 1 Tessalonisense 5 vers 5, julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie, laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. Daar is 'n mense moordenaar daar buitekant, ek weet nie of julle weet nie. Hy is meer as 'n reeks moordenaar en hy soek wie hy kan verslind. 2 Korintiërs 11 vers 14, en geen wonder nie. Ons leer in hierdie vers in 2 Korintiërs 11 vers 14, dat die duivel nie na jou toe gaan kom met 'n spitvirk of 'n hooivirk en 'n krulstertjie nie. Die duivel trek homself netjies aan. 2 Korintiërs 11 vers 14, en geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig, nog meer rede dat ons nugter en waaksaam moet wees. Hy gaan nie by jou opdaag en sê, koei, hier's ek, die duivel nie. Ons moet nugter wees, ons moet waaksaam wees, ons moet sy planne kan identifiseer, hy soek wie hy kan verslind. En hy wil jou vernietig. Efesiërs 5 vers 15, pas dan op dat julle nou gesed wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. Dis wanneer ons nie nou gesed wandel nie, dat ons in sy slagysters trap. Hierdie woord nou gesed, het jy al 'n kat op 'n muur gesien, wat glasstukkies aan die bokant het? 'N kat loop bo oor dit. Hy wandel nou gesed bo op daai muur, met al daardie glasstukkies op. Nou gesed, hy let op sy tree. Om nou gesed te wandel beteken dan juis dat ons sal let op ons gedagtes, ons handelinge en ons wandel. Die laaste wat ek vir u noem, wat hy vir ons in hierdie verse leer, is dan juis dat hy teëgestaan moet word. Vers 9 sê, hom moet julle teëstaan, standvastig in die geloof. Dis baie belangrike inligting wat Petrus hier met ons deel, dat ons 'n defensiewe posisie moet inneem.
dit is nie nodig dat ons die duivel sal aanval nie. Dis nie nodig dat ons in die offensief moet gaan om sy grondgebied in te neem soos mense vandag sê nie. Dis nie nodig dat ons hom hoef aan te val nie. Die Bybel leer vir ons dat ons defensief hoef te wees. Ons hoef hom nie te oorwin nie, want hy is klaar oorwin. Ons leer eerder dat ons moet vas staan. Kyk wat sê Efesiërs 6 vers 14. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan. My vriende, as ons siele vir die Here Jesus Christus wen, dan is dit nie omdat ons skade aan die duivel wil doen nie. Ons is besig om vorentoe te loop met skoene van die bereidheid van die evangelie van vrede aan. Ons fokus is nie op oorlogvoering met die duivel wanneer ons dit doen nie, maar op die gewin van Christus se koninkryk. Dis waar ons fokus moet wees. Daar is mense, en ek sê dit pertinent, daar is mense vandag wat allerhande sensasie verkondig. Daar is iets soos geestelike oorlogvoering, maar daar is 'n ander kant van hierdie munt, waar mense so met geestelike oorlogvoering besig is en betrokke is, dat hulle eintlik teen God se woord raak. Hulle is nie besig met die geestelike oorlogvoering wat God se woord ons leer nie. Wat leer die Bybel vir ons oor geestelike oorlogvoering? Kyk wat sê Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle dan aan God, weerstaan, dis weer eens hierdie defensiewe woord, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Die wapens van ons stryd, soos wat Petrus ons al geleer het, dat ons onsself moet bewapen, ons het dit met mekaar aan die gedeel, is wapens wat ons nie gaan soek vir moeilikheid nie. Daar is 'n vrou, en ek gaan haar naam noem, is Rebecca Brown. Sy het op 'n stadium hier in Suid-Afrika lesings en goed kom aanbied. En sy sê toe, sy wil net iets regstel. Mense beskuldig haar dat sy agter elke bos 'n duivel uitskop. En sy wil net vir mense sê, dit is nie waar nie. Sy skop nie agter elke bos 'n duivel uit nie. Sy skop 20 daaruit. Nou gaan sy aan deur te sê, sy het een keer 'n groot fout gemaak. Sy het haar hele huis met olie gesalf. En die nag toe sy nou gaan slaap, toe hoor sy koppies en pierings val, die breekware, die kaste slaan en klap teen of oop en toe. En daai oomblik toe sy wakker word om te besef wat aan die gang is, toe besef sy sy het 'n fout gemaak. Sy het nie 'n venster oopgelos dat die demone daar kon uitgaan nie. Sy het alles met olie gesalf. Nou is hulle binne in die huis vasgevang. Is nou nogal ironies dat daar so baie is, dat hulle lyk het my in haar huis bly. Dat nie kan uitkom, as daar nou olyfolie teen die vensters en deure is nie. My vriende, jy kry 'n kant van, en ek sit dit tussen aanhalingsteken, geestelike oorlogvoering, wat nie is wat die Bybel ons leer nie. Is daar iets soos demoonbesete mense? Ja, daar is. Moet hulle daarvan bevry word? Moet daai duivel uit hulle uitgedryf word? Ja, dit kan wees. Maar my vriende, 'n kind van die Here kan nie demoonbesete wees nie. Dis nie moontlik nie. Ja, 'n kind van die Here kan geteister word deur demoniese magte, kan geteister word deur die duivel, maar die duivel se geeste, demone, kan ek dit so dan sê, kan nie in dieselfde huis bly as die Heilige Gees nie. Dis nie moontlik dat 'n kind van die Here wat waarlik gered is en gewas is deur die bloed van die lam, demoonbesete kan wees nie. Dis nie moontlik nie. Die Gees van God is sterker as enige ander. U moet onthou,
As ons praat van die vervulling met die Heilige Gees, dan verwys dit na die beheer van die Heilige Gees. Met ander woorde, as 'n kind van die Here demoonbesete kan wees, dan sê dit eintlik dat 'n demoon beheer kan uitoefen oor iemand waarin die Gees van God woon. Hierdie demoon beheer dan hierdie geesbeheerde mens. Hoe is dit moontlik dat 'n demoon iemand kan beheer wat die Heilige Gees van God in sy binneste het? Hy wat in ons is, is sterker as hy wat in die wêreld is. Ja, die Heilige Gees kan bedroef word. Ja, die krag van die Heilige Gees kan in ons lewe uitgeblus word deur ons vleeslike optredes, deur ons keuses, maar 'n kind van die Here kan nie demoon besete wees. Romeine 16 vers 20 sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Die Satan moet teëgestaan word en ons staan hom teë. Hoor wat ek vandag vir u sê. Nie met olyfolie of met een of ander vla wat ons moet swaai en koordanse nie. Ons staan die duivel teë soos Christus hom teëgestaan het. Toe die duivel na Christus toe kom, het hy hom teëgestaan met God se woord. Dit is die swaard van die woord wat getrek word om teë te staan. Die Here Jesus het hom geantwoord deur te sê, daar staan geskrywe. Dis hoe ons die duivel teë staan, met God se woord. As hy met sy leuns kom, as hy met sy bedrog kom, dan het ons God se woord wat in ons hart gebere is, sodat ons teen God nie sal sondig nie. Wanneer hy met sy misleiding en bedrog kom, dan staan ons om teë met God se woord. Dit is hierdie wapen wat ons het. Ons staan om verder teë met gebed. Dis hierdie kragtige wapen wat God ons gegee het, dat ons in gebed voor die Here kan buig. En deur gebed die stryd kan stry. My vriende, hoor mooi wat ek vir u sê. Daar's niks daarmee verkeerd om iemand te salf met olie nie. Maar die krag lê nie daarin nie. Die krag lê in God, wat afgebid word deur op ons knieë te wees en die stryd te stry. Hoor wat sê die vers verder. In vers 9, hom moet julle teestaan, stand vastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. Ons moet stand vastig wees in ons geloof, geanker in God se woord, deur gebed. Ons staan vas deur vas te hou aan die anker, deur vas te hou aan die leeu uit die stam van Juda. Daarin is ons beskikking, daarin is ons blydskap. Ek lees 'n verhaaltjie van 'n Amerikaanse skrywer wat eintlik 'n joernalis was, 'n verslaggewer in boks. En hy en 'n vriend van hom het op 'n stadium een nag moeilikheid opgetel toe hulle in die dorp was. In hulle konteks seker nou het hulle uitgegaan en die nag is daar 'n groot bekleiery waar hulle uitgehang het. En die twee manne was self, alhoewel hulle nou verslaggewers was oor boks in hulle jonger dae, was hulle boksers gewees. En terwyl daar nou 'n groot vegtery aan die gang is, het hulle nou hierdie ouens klaar uit oorlê en plat geslaan. Nou staan hierdie twee manne, maar daar staan nog een man regop. En sy vriend sien dat hy op pad is om hierdie ene uitklophou te gaan gee. En sy vriend roep hom, Wilson, los hom. Ek het hom 5 minute terug al uitgeslaan. Toe was hy tussen twee meubelmente so vasgedruk en het hy regop gestaan, maar eintlik uitgeslaan. En in die nag het dit gelyk asof hy nog staande is. Gelukkig het sy vriend hom toegeroep om hom te los. My vriende, die duivel is 'n vyand wat klaar uitgeklop is.
Ons het nie nodig om hom uit te klop nie. Christus het hom reeds oorwin. Ons hoef hom nie rond te jaag nie. Hy's reeds oorwin. Ons moet standvastig in die geloof staan. Hom weerstaan. Onsself aan God onderwerp en hy sal van ons af weg vlug, leer Jakobus ons. Daar is 'n rondloper leeu en hy kyk om te vernietig en te verslind. Hy is ons teestander. Hy is die een wat wil seermaak. Dit is soos 'n afrigter in rugby, wat nadat sy span nou al ver wen, van sy beste spelers afhaal, want hy weet, daai ander span gaan nou kyk, hoe seer kan hulle hierdie ander kerels maak, wat hulle so wen. Iemand wat oorwin is, kyk, hoe seer kan hy maak. Soos hierdie leeu, wat uitgejaag is, wat nou kyk, waar kan hy amok saai. Sy missie is om te verslind, maar ons moet nugter en waaksaam wees. Sodat hy nie roof wat God alreeds in ons gedoen het en ons verachter nie. Ons moet standvastig bly in ons geloof. Daar is 'n rondloper leeu, die vyand van heiligmaking. En dit is op hierdie punt wat Petrus ons net weer daarop wys. Kyk uit, wees nugter. Hy kyk waar hy kan vernietig. Romeine 16 vers 20 en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Amen. Hemelse Vader, baie dankie vir u lieflike woord, die woord wat ons oprig, beskerm, behoed en bewaar. Dankie vir u woord wat ook die vyand vir ons uitwys, sy intensie, sy missie aan ons bekend maak. Ek kom bid vir iemand hier, wat dalk al begin rustig raak het in hulle geestelike lewe, wat nie meer nugter en waaksaam is nie, wat nie uitkyk vir die slaggate, die slagysters wat vir hulle gestel word nie. O Here, U roep ons vanaand opnuut tot hierdie oorgawe aan U, om onsself aan U te onderwerp, die duiwel te weerstaan, sodat hy van ons al wegvlug. Ek bid dit vir ons, Here, dat ons opnuut weer gebind sal wees aan heiligmaking om te groei, die vyand raak te sien, maar dan sy planne af te weer, deur die woord, deur gebed, deur om standvastig te wees in ons geloof. Ek bid dit in Jesus se naam vir elke een van ons. Amen.